Goeiedag dames en heren, welkom bij Wiskunde in Afrikaans. Hier is die 7e video in een reeks video's waarin ik alle graad 8 wiskunde behandel. In hierdie video's is nog steeds met herziening van breuke bezig, maar specifiek vandaag decimale breuke en percentages. Goed, kom ons val weg. Kom ons begin met een paar gewone breuke. Kom ons gaan kyk gou na die volgende. 1/2, 3/4 en kom ons vat 2/5. Goed, wat ons graag nou wil doen is, ons wil hierdie gewone breuke omskakel na decimale breuke toe. Hoe doen een mens dit? Die makkelijkste manier om dit te doen is om een equivalente breuk te gaan maken met een noemer en die noemer is een of ander veelvoud van 10. So dit kan 10 wees, of dit kan 100 wees, of dit kan 1000 wees, of het kan 10.000 wees, of enige ander veelvoud van 10. Goed, so met andere woorden, wat ons nou wil doen is, ons wil hierdie breuk 1/2 in een equivalente breuk omskakel, zodat het voor mij ietsie op 10 gee, of dalk ietsie op 100, als ons nie 10 kan gebruiken. Oké, okay. Nou, hoe krijg je mens een equivalente breuk? Die belangrijke reel van een equivalente breuk is, jy moet bo en onder met diezelfde hoeveelheid maal. Goed, so kom ons gaan kyk, wat moet ons 1/2 meer maal bo en onder om een equivalente breuk te krijgen waarvan die noemer 10 is? Oké, okay, as jy saam met my stem, dan gaan dit wees 2 × 5 en dan moet ons bo ook met 'n 5 maal, want ons maak ons nou een equivalente breuk. So 1/2 sy equivalente breuk met een noemer van 10 gaan wees 5/10. Oké, okay, kom ons gaan doen diezelfde gauw vir my ander twee breuke hierso. Kom ons gaan kyk gauw eerste of ons 3/4 kan omskakel na equivalente breuk met een noemer van 10. Oké, okay, nou hoe doen ons dit? Kom ons vraag onszelf gauw eers af. Kan 4 volkome indeel in 10? Je zal zien, nee, 4 kan niet volkomen indeel in 10. So ons kan dus niet een equivalente breuk op 10 maak vir 3/4 nie. Kom ons gaan proberen een equivalente breuk met een noemer van 100. Oké, okay? Kan ik 4 volkomen in 100 indeel? En hierdie keer is die antwoord ja, want ons sien 4 kan 25 keer in 100 indeel. Met andere woorden, als ik 4 × 25 vat, dan krijg ik 100. Maar ons is zo bezig om equivalente breuken te maken. So as ik onderkant met 25 maal, dan moet ik bokant ook met 25 maal. En 3 × 25 is dan 75. So 3/4 is diezelfde as 75/100, of andersins gesê, die breuk 3/4 en die breuk 75/100 is equivalente breuke van mekaar. Maar goed, kom ons gaan doen gou dieselfde vir my laaste breuk hier, my 2/5. Ons sien hierso, hy sal baie mooi kan omgeskakel word na equivalente breuk met 'n noemer van 10, want 5 kan 2 keer in 10 indeel, of anders gesê, 5 × 2 is gelijk aan 10. Nou, as ons wil equivalente breuk maak, moet ons bo en onder met diezelfde hoeveelheid maal, so ons kry dus 4/10. Goed, so nou het ons van die breuke wat ek mee begin het, het ons nou 3 equivalente breuke gemaak, en die equivalente breuke se noemers is allemaal een veelvoud van 10. Goed, 5/10 en dan 75/100 en dan 4/10. Goed, nou, kom ons sidetrack gou so 'n klein bietjie. Kom ons gaan kyk gou, wat is die reëls vir deel met 10 of deel met 100 of deel met 1000. Gestel ek het 'n getalletjie soos hierdie, 3.
3 op sy eie is 'n heel getal. Daar is geen ander breuke daarby nie, daar is geen desimale. Maar 3 is dieselfde as 3,000. Soveel nulle soos wat jy aan kan dink. Goed. Ons skryf nooit daai nulle nie, want die nul het nie 'n waarde nie. So dit is nie vir ons nodig om die nul aan te dui nie. As ek dus vir jou sê 3, dan weet jy outomaties dit is dieselfde as 3,000. Daai 3 nulle daar het nie 'n waarde nie, so ek hoef hulle nie in te sluit wanneer ek die getal 3 neerskryf. Goed, ek hoop dit maak sin. Die desimale syfers hier het nie 'n waarde nie. Almal van hulle is 0, so ons hoef hulle nie in te sluit hier aan die agterkant van die 3 nie. Ons kan maar net sê 3 en ons weet dit beteken 3,000000 en wat nog alles. Goed. Nou, omdat ek weet die heel getal 3 is eintlik dieselfde as 3,000, as ek dit nou deel deur 10. Wat ek doen is, die 10 sien ek het 1 nul hierso. En daai 1 nul beteken my komma van die 3 skuif 1 plek na links. Ek sê gou-gou weer, as ek deel met 'n 10, dan sien ek my 10 het 1 nul en dit beteken die komma skuif 1 plek na links. So die komma sit nou hier. En wat sit voor die komma? 'n 0. So kyk gou-gou mooi. 3 gedeel deur 10 raak dan 0,3. Okay, kom ons doen gou nog 'n voorbeeldjie. Kyk gou-gou hierso. 4 gedeel deur 10. Ek weet dis eintlik 4,0. Soos wat ek nou net hier geverduidelik het. Ek weet dis 4,0 en ek sien ek deel met 10 en 10 het 1 nulletjie hierso. So my komma skuif dus 1 plek na links. Hy sit nou hier en voor die komma is 'n 0. So 4 gedeel deur 10 is dan gelyk aan 0,4. Goed. Kom ons doen gou 'n sommetjie wat ons deur 100 deel. Kom ons vat gou-gou die volgende voorbeeld. 30 gedeel deur 100. Nou weet ek alreeds 30 is eintlik 30,0. En wat doen ek nou? Ek deel met 100 en 100 het 2 nulle. So ek skuif my komma 1 2 keer na links. Die komma sit dus nou hier en daar's 'n 0 voor die komma. So die sommetjie 30 gedeel deur 100 raak dan 0,30. Maar weer eens, hierdie 0 het nie 'n waarde nie. So ons kan maar net sê 0,3. OK, kom ons probeer nog een laaste voorbeeldjie gou-gou. Kom ons vat die voorbeeld 4 gedeel deur 100. Ek weet nou, dis eintlik 4,0 gedeel deur 100. Ek sien ook verder dat ek is besig om te deel met 100 en die 100 het 2 nulle. So met ander woorde, my komma moet 1,2 plekke aanskuif. In hierdie plek wat blank was, is nou 'n 0 en voor my komma is ook nou 'n 0. So 4 gedeel deur 100 raak 0,04. Baie maklik. Kom ons kom nou gou-gou terug na die begin toe. Kyk wat het ek hier gedoen. Ek het my breuke waarmee ek begin het in ekwivalente breuke omgeskakel waarvan die noemer 'n veelvoud van 10 is. En nou raak dit 'n baie maklike deelsommetjie soos ek nou net vir jou gewys het. 5 op 10 is nou 5,0 gedeel deur 10 en ek sien ek deel en ek deel met 'n 10 wat 1 nul is, so my komma skuif 1 plek na links
en dit raak dus 0,5. So met ander woorde, die breek 1 op 2 of 'n half in decimale vorm is dus gelijk aan 0,5. Maak het vir jou sin? Ek hoop het maak sin. Het is baie eenvoudig. Kom eens gaan vat my breek 'n 3/4. Ek deel nou met 100, so ek het dan 75,0. Ek weet daar staan eintlik 'n 0 agter die 75, want die 75 is 'n heel getal. Goed, so ek het 75 gedeel deur 100. Ek sien ek deel en ek sien ek deel met 100 wat 1 2 nulle het. So my komma skuif 1 2 plekke na links. Hy sit dus nou hier en voor my komma is 'n 0. So die breek 3 op 4 of 'n 3/4 in desimale formaat is dan 0,75. Goed, en presies dieselfde met my laaste voorbeeld ook. Wat het ek hierso? Ek het 4,0 gedeel deur 10. Ek weer eens, ek sien ek deel en ek deel met 'n 10 en my 10 het net 1 0. So my komma skuif 1 plek. So hy sit nou hier, daar's 'n 0 voor die 4 en die breek 2 op 5, 2 op 5 in desimale formaat is dus 0,4. Goed, baie makkelijk dan om breuke in 'n breeknotasie om te skakel in 'n desimale notasie. Goed, nou voor ons aangaan, kom net gou terug hiernatoe. Hier kan jy nou sien, wanneer ek deel met 'n 10, dan skuif my komma 1 plek na links. Wanneer ek deel met 'n 100, dan skuif die komma 1 2 plekke na links. Kan jy die patroontjie sien? Wat gebeur as ek deel met 'n 1000? Hierso het ek 1 2 3 nulle. So my komma skuif 1 2 3 plekke na links. So jy gaan kyk net na die hoeveelheid nulle wat agter die 1 staan. Byvoorbeeld 10 het 1 0, 100 het 2 nulle en 1000 het 3 nulle. Dit maak het nou baie makkelijk. So kom ons vat net gewoon weg ons breuke waarmee ons begin en ons gaan maak vir ons ekwivalente breuke waarvan die noemer 'n veelvoud van 10 is. As ons die noemer 'n veelvoud van 10 maak, dan raak het 'n baie eenvoudige deelsommetjie. Ons gaan kyk net hoeveel nulle daar sit en ons skuif net die komma met die hoeveelheid nulle aan. Eenvoudig. Kom ons probeer gou 'n paar voorbeeldjies weer. Kom ons begin met die volgende breuk. 1 op 8. Kom ons vat 2 op 4. En kom ons vat 'n breuk soos 1 op 10 en ook 3 op 25. OK, wanneer ons breuke wil oorvat na desimale getalle toe, dan soek ons 'n ekwivalente breuk waarvan die noemer 'n veelvoud van 10 is. Goed. Nou moet ons net vir elke ene van hierdie gaan soek watter noemer hulle by kan indeel. So kom ons gaan kyk gou na my eerste breuk van 'n 8ste. Kan 'n 8ste 'n ekwivalente vorm maak waarvan die noemer 10 is? Met ander woorde, wat ek jou vra is, kan ek 8 met ietsie maal hierso om 10 te kry? OK, ons sien nee, daar's nie iets wat ons met 8 kan maal om 10 te kry, want 8 deel nie volkome in 10 in nie. So obviously kan ons nie 10 gebruik as 'n ekwivalente noemer vir my breek 'n 8ste nie. Ons moet 'n ander getal gaan kry. Die volgende veelvoud is 100. Die volgende veelvoud is 100. Is daar iets wat ek met die 8 kan maal om 'n 100 te kry? Goed, jy sal sien, nee, daar is nie. 8 kan nie volkome in 'n 100 indeel nie. So ons kan nie 'n 100 gebruik. Dan gebruik ons 'n 1000.
En hierdie keer is daar iets wat ons met die 8 kan maak. Ons kan 8 met 125 maal om 1000 te kry. En om 'n ekwivalente breuk te maak, moet ons nou bo en onder by dieselfde getal maal. So ons kry dus 'n ekwivalente breuk wat is 125 op 1000. Nou weet ons mos, as ons deel, daai streepie van die breuk is dieselfde as 'n deel, as ons deel met 1000 en 1000 het 3 nulle, dan moet die komma 3 keer na links skuif. So kom ons gaan kyk gou. 125 is dieselfde as 125,0 en my komma moet nou skuif 1, 2, 3 plekke. So die komma sit nou hier, voor hom sit 'n 0 en 'n 8ste in desimale notasie werk dus uit na 0,125 toe. Baie eenvoudig. Kom ons gaan doen dieselfde vir die volgende breuk. Ons het nou al reeds voorheen gesien dat ek kan nie 'n ekwivalente breuk met 'n noemer van 10 maak vir 'n kwart nie. Want 4 kan nie volkome in 10 indeel nie. So wat ek dus moet doen is ek moet gaan kyk na 'n 100. Kan 4 in 'n 100 indeel? Hy kan ja. Ons weet 4 kan 25 keer in 'n 100 indeel. So 4 maal 25 gee vir my 100 en dus 2 maal 25 is 50. So my ekwivalente breuk vir 'n 2 kwarte is 50 op 'n 100. Nou sien ons deel hierso. Goed, die lyntjie beteken dieselfde as 'n deel en ons deel met 'n 100 en 'n 100 het 2 nulle. So as ek het 50, dan het ek 50,0. Die komma moet dus 1, 2 plekke skuif na links. Hy sit nou hier en dit raak 0,5. So 2 kwarte in desimale notasie is 0,5. Right, kom ons doen gou die ander een. 1 op 10 of 'n 10de. Hy is klaar op 10. Ons hoef nie iets aan hom te doen nie, ons hoef iets aan hom te verander nie. Hy is alreeds in 'n vorm waarvan die noemer veelvoud van 10 is. Goed. So, ons kan hom net so los en ons kan hom uitwerk. Ons het hier 'n 1 en ons weet nou dis 1,0 en ons sien ons deel met 10, so die komma moet 1 plek na links skuif. Hy sit nou hier, daar's 'n 0 voor die komma en dan 'n 10de in desimale notasie is dus 0,1. Goed, laaste enetjie. 3 op 25. Ek sien ek kan nie 'n 10 hier gebruik nie, want 25 is alreeds meer as 10. So 25 kan nie volkome in 10 indeel. So ek gaan soek die volgende veelvoud wat ek kan gebruik. En dit is 100. En ons sien 25 maal 4 is 100. So ek moet ook met 'n 4 maal en ons kry dan hier 12 uit 100 uit. En nou vir desimale notasie. Nou deel ons met 100 en die 100 het 2 nulle. So ons het dan 12,0 en die komma moet nou 2 plekke skuif na links. So dit sit nou hier, so ek het 0,12. So met ander woorde, 3 uit 25 of 3 op 25 in desimale notasie is 0,12. Glad nie moeilik nie. Hierdie is nou die een manier hoe jy 'n breuk kan omskakel na desimale notasie. Daar's nog 'n manier. En kom ons gaan kyk byvoorbeeld na die volgende breuk. 2 op 7. En wat dalk van 3 op 9? Hoe gaan ons hulle kry in desimale notasie? As ons die manier gebruik wat ons nou net gesien het, met ander woorde, ons gaan soek 'n ekwivalente breuk waarvan die noemer 'n veelvoud van 10 is. Kom ons gaan kyk gou of ons so 'n noemer kan kry. Kan 7 volkome in 10 indeel? Hy kan nie. Kan hy volkome in 100 indeel? Hy kan ook nie. Wat van 1000? Nee, glad nie. So jy kan nog verder aangaan en 10000 en 100000 en 'n miljoen selfs gaan probeer, maar jy sal sien 7 kan nie volkome indeel. So ons kort, dis 'n ander metode om
die breek 2 op 7 in een decimale notatie te krijgen. Wat ons doen is ons gebruik een vorm van langdele. En ek hoop julle kan nog julle langdele onthou. So kom ons gaan kyk gou-gou. Ons het 2 gedeeld deur 7. Die eerste vraag die wat ons osself afvra is, kan 7 in 2 indeel? Nee, 7 kan heel duidelijk nie in 2 indeel. So, 7 kan 0 keer in 2 indeel. Maar nou net, het ek vir jou verduidelik, dat as jy 2 het, het jy eindelijk 2,00000 enzovoorts. So nou hanteer ek dit as een gewone deelsom en ek kyk die komma mis. Ek probeer die komma mis kyk. So met ander woorde, as 7 nie in 2 kan indeel nie, dan las ek nog een getallekie by. En kan 7 nou in 20 in aanhalingstekens indeel. Ok? Want kyk nou, daai kommaatjie, ons kyk om nou eers mis. Vereers. So, kom ons vra onself, kan 7 in 20 indeel? Hy kan ja. Hoeveel keer kan hy in 20 indeel? 7 kan 2 keer in 20 indeel. 2 keer. Maar nou, alhoewel ons die komma vergeet, as wanneer ons hierdie deelsom doen, ons moet nog steeds net sy posisie onthou. En sy posisie is mos hier. Dus die komma kom na die eerste getalletjie. Goed. Nou werk het net soos een gewone deelsom. 2 maal 7 is 14. En waar sit my komma? Hy sit mos hier. Die komma sit na die eerste getal. En as ek die 2 van mekaar af aftrek, dan gaan ek kry 0 maal 6. Nou vraag ek myself, kan 7 by 6 indeel? Onthou, ons hanteer het nou asof ons die komma nie daar het nie. Ons vat het soos 'n langdelingsom, waarvan ons die komma nie daar het. So ek vraag myself, kan 7 by 6 indeel? Ek sien nee, 7 kan nie by 6 indeel. So nou gaan trek ek vir my nog 'n 0 af. Nou vraag ek myself, kan 7 by 60 indeel? En ek sien, ja, 7 kan wel by 60 indeel, maar hoeveel keer? En ons gaan sien, hy kan 8 keer indeel. Goed, 8 maal 7 is 56, maar nou moet jy onthou, ons moet die komma terugsit, en nou minus ons net, en ons kry dan hier so 0,04. Ok, hoop het maak sin, nou begin ons weer, kan 7 by 4 indeel? Nee, hy kan nie, so nou trek ons nog 'n 0 af. En, nou vra ons onsself, kan 7 by 40 indeel. Ja, ons sien 7 kan by 40 indeel, 7 kan 5 keer by 40 indeel. Nou sê ons, 5 maal 7 is 35, en ek moet net onthou om my komma weer terug te sit, en ek trek weer af. So kry dan 0,005. Goed, so ons kan met hierdie deelsom so ver afgaan soos wat ons wil, en ons sal net nog decimale cijfers hierby kry. Maar vir nou is het genoeg, ons kan eers hier stop. Ek het so gedoen net om vir die konsep te verduidelik. So die breek 2 op 7, sy decimale notatie gaan wees 0,285 en nog decimale daarby. Alright, kom ons probeer nou gou-gou dieselfde doen met die breek 3 op 9. Is daar een veelvoud van 10? Wat 9 volkome by kan indeel. 9 sal in 10 indeel, 9 sal in 100 indeel, 9 sal ook nie in 1000 indeel. Goed, so ons kan nie die eerste methode gebruik, wat ek jou gewys het. Ons moet dus een langdeling methode gebruik, om die decimaal te kry. Nou, kom ons doen het gou. Ons sê nou, 3 gedeel deur 9. En ek weet, is eindelijk 3,00000. Goed, net soveel nulle. Daar kan nog bykom, maar kom ons gebruik net weer soveel. Nou vraag ek myself, kan 9 by 3 indeel?
Hy kan nie. So, ek sit 'n 0 vir my neer. Nou gaan vat ek 'n ekstra nulletjie by. So dit raak nou 30 in aanhalingstekens, want ek kyk die komma mis. So, kan 9 in 30 indeel? Hy kan ja, hoeveel keer kan hy? Hy kan 3 keer daar indeel. Goed, waar sit my komma? My komma sit mos eintlik hier. So nou sê ek, 3 maal 9 is 27. Waar sit my komma? Hier. Ek trek af, ek kry 0,3. 9 kan nie by 3 indeel nie, so ek moet vir my nog 'n 0 gaan aftrek. En nou sê ek weer, kan 39 indeel? Ja, 3 keer. 3 maal 9 is 27. Daar is my komma, daar is my 0. Ek trek af, kry 0,03. Nou trek ek weer 'n 0 af en ek het weer 30. So hierdie rympie gaan homself herhaal. Kan julle sien? 9 gaan hoeveel keer in 30 in? 3 keer. 3 maal 9 is 27. Waar is my kommas en my nulle? Ek trek af, ek kry 0,003. Ek trek nog 'n 0 af, sodat ek weer 'n 30. So omdat my rympie die hele tyd herhaal, kan ek aanneem dat hier gaan die hele tyd 3's herhaal ook. Tot in ewigheid. Die breuk 3 op 9 in desimaal is 0,33333. Soveel 3 soos wat Jan kan dink tot in ewigheid. Ons dui dit so aan. 0,3 met 'n doetjie op die 3. Dit beteken die 3 herhaal homself. OK, goed. So nou het ek vir jou twee maniere gewys hoe om vanaf 'n breeknotasie te gaan na 'n desimale notasie. Die eerste manier was vir gewone eenvoudige breuke wat ons maklik kan omskakel na 'n ekwivalente breuk met 'n noemer wat die veelvoud van 10 is. Dis die een manier. Dis die makliker manier. Die moeiliker manier is wanneer die noemer nie so maklik kan omskakel na 'n veelvoud van 10 toe nie. Soos byvoorbeeld die 7 en die 9. En daar gebruik ons dan hierdie twee langdeling metodes om die desimale notasie van die breuk uit te werk. OK, dis so maklik soos wat dit is. Dis desimale getalle. Nou, laastens, persentasies. Kyk nou hoe maklik is persentasies. 'N persentasie is net 'n breuk waarvan die noemer 100 is. Net so eenvoudig soos dit. So byvoorbeeld as ek het 33 op 100, dan lees ek net die getal af. En dit is dan 33%. So eenvoudig soos dit. As ek het 40 op 100, dit is 40%. Ek lees net daai getal bo aan die lyntjie af. So as ek dus het 'n half of 2/5 of 'n 3/4, om persentasie te kry, moet ek hulle omskakel na spesifiek 'n breuk met 'n noemer van 100. Want die reël sê 'n persentasie is 'n breuk met 'n noemer van 100. So kom ons doen dit. Ek sien 2 maal 50 gee vir my 100. So ek moet 'n ekwivalente breuk maak en ek moet bo ook met 50 maal, so ek kry 50 op 100. En wat is dit? 50%. OK. My tweede voorbeeld. Om van 5 af na 100 toe te gaan, moet ek met 20 maal en ek moet bo en onder met 20 maal om 'n ekwivalente breuk te skep. So ek het dus 40 op 100 en ek het dan wat? 40%. Goed. En laaste ene, 'n 4 moet ek maal met 25 om 100 te kry hier. So ek moet dan ook aan die lyn ook met 25 maal om 'n ekwivalente breuk te skep. So ek kry 3 maal 25 is 75. Lees net die 75 af want hy staan al reeds by 100 en ek kry dan 75%.
baie eenvoudig. Presentaties is super makkelijk. Maar nou, kyk nou gou-gou mooi hierso. Ek sien ook, ek het hier in hierdie eerste voorbeeld, 50 gedeeld deur 100 en die 100 het 2 nul. So ek het dus 50,0 en ek sien ek deel met 100 wat 2 nulle het, so my komma kan terugskuif met 1, 2 plekke. So hy sit nou hier en ek het dus 0,50 of net anders as 0,5. So 50 op 100 is ook 0,5. Stem julle saam? So met ander woorde, die breek 1/2 verteenwoordig 50% of in persentasie of 0,5 in desimale getalle. Kan julle sien? Op dieselfde manier, kyk gou-gou hierop. 40,0 ek deel met 100 en die 100 het 2 nulle, so my nul, my komma skuif oor 1, 2 plekke, hy sit nou hier en ek het dus 0,4. So, die breuk 2 op 5 is equivalent aan 40% of 0,4 in desimale notasie. En laastens, 75, sien ek moes nou, is 0,0 eindelijk. Ek deel met 100 en die 100 het 2 nulle, so die komma moet met 2 plekke terugskuif. Hy sit hier, ek het 0,75, so die breuk 3 op 4, 3/4, is equivalent aan 75% of 0,75. Nou die rede hoekom ek dit vir jou gedoen het is, kyk nou mooi, wat is die verskil tussen persentasie en desimaal? Persentasie en desimaal. Persentasie en desimaal. So kom ek wys julle gou-gou hierso. 1/2 was mos nou gewees 50% of 0,5. Wat het ek met hierdie 50% gedoen om 0,5 te kry? Kyk gou-gou mooi. 50 is mos eintlik 50,0 en as ek kom deel met 100, dan moet my komma skuif 1, 2 plekke. Hy sit dus nou daar en ek kry dan 0,5. Dieselfde is dit. So stem julle met my saam dan dat as ek van 'n persentasie af wil beweeg na desimaal toe, dan moet ek gedeel deur 100. Sien julle? Kom ons vat die ander ene. 40% en 0,4. Dit is nou vir 2/5. So weer eens, wat het ek hierso? Ek het 40 en ek weet dis 40,0 op 100. Ek sien ek deel met 100 wat 2 nulle het, so die komma skuif 1, 2 plekke. Hy sit nou hier. Ek het 0,4. Ek het 0,4 en dit is dieselfde as daai. So om van 'n persentasie af te skuif na 'n desimaal toe, baie eenvoudig. Ons het dit nou reeds gedoen. Gedeel deur 100. OK. En die laaste ene is vanselfsprekend 75% gedeel deur 100 gee vir my 0,75. Om die teenoorgestelde te doen, moet ek mos nou maar net weer met die 100 maal. So met ander woorde 0,5 maal met 100 moet wees 50%. Dis mos wat ek nou sê. Nou, wat hier gebeur is, wanneer ek maal met 100, die 100 het 2 nulle. As ek maal, dan skuif my komma nie nou na links nie, maar na regs 2 plekke. So daar sit nou 'n nulletjie. So 0,5 maal met 100 is 50. Kan jy sien? Nie so moeilik nie.
As ek dus deel met 100, dan skuif die komma na links. En as ek maal met 100, dan skuif die komma na rechts. Baie eenvoudig om te onthou. Hy skuif net met die hoeveelheid nulle wat daar is. So, 0,4 maal met 100 moet wat wees? Kyk, ek maal, so ek weet hy moet na rechts beweeg, en die 100 het 2 nulle. So, 1, 2 plekke skuif hy, daar kom 'n nulletjie in die plek wat hy verby geskuif het. So, my antwoord is dan 40%. En op dieselfde manier sal jy sien, 0,75 maal met 100 is 75%. Goed. So, kom ons kom gou terug na hierdie ander voorbeeldjies wat so snaaks gelyk het. Ek sien ek kan nie hierdie breuke uitgewerk het in 'n ekwivalente vorm met 'n noemer van 100 onder die lyn. Dit is hoekom ek hierdie lang deling metodes gebruik het om hulle desimale uit te werk. So met ander woorde, deur lang deling het ons gesien die desimaal van 2 op 7 is 0,285 en ons het ook gesien dat die desimaal van 3 op 9 is 0,333 herhaal. Nou, as ek die persentasies van hierdie breuke wou uitgewerk het, moet ek dus eers met lang deling die desimaal kry. En ek het mos nou net vir jou gewys, die verskil tussen die desimaal en die persentasie is maar net ek maal met 100. As ek met 100 maal, dan skuif my komma na regs met hoeveel? Met 2 nulle. So, my komma skuif nou met 1, 2 plekke, so hy sit nou daar. So, dit is dan 28,5%. Dieselfde hierso. Ek het nou 0,333 maal met 100. So, die komma skuif 1, 2 plekke na regs, hy sit nou daar. So, die antwoord hier is dan 33,3%. Baie makkelijk. So, as jy breuke het wat nie makkelijk in 'n veelvoud van 10 kan indeel nie, soos wat hierdie eenvoudige voorbeelde hierso was, hierso, dan gebruik jy die langdeling manier om eers die desimaal uit te werk. En dan gebruik jy die feit dat die verskil tussen die desimaal en die persentasie net maal met 100 is. So jy skakel dan die desimaal om na 'n persentasie toe. Goed, dis dit vir hersiening van desimale getalle en persentasies. Heel wat later in hierdie reeks video's gaan ons terugkom na breuke toe en ons gaan so klein bietjie meer in diepte werk met breuke, desimale getalle en persentasies. Vir nou is dit genoeg, ons kan nou aangaan met die volgende werk en dit is verhoudings en koers. Baie dankie vir julle aandag, as julle hierdie videoetjie geniet het en dit help vir julle, dink asseblief daaraan om te subscribe in my kanaal. Julle ondersteuning is vir my van baie hulp en dit laat my toe om nog wiskunde video's te maak om nog meer mense te help. Baie dankie weer eens, ek hoop julle het 'n lekker dag verder, totsiens.